Ek gaan sommer dadelijk vir Rudolf oproep. Hy gaan kom die woord deel met ons. Nou, dis eintlik dokter Rudolf Botha. Hy het ook 'n doktersgraad in Nuwe Testament, wat natuurlik sy passie is oor Jesus en om die evangelie te verkondig. Dis waaroor sy doktersgraad gegaan het in die Nuwe Testament. So Rudolf, ons luister graag. All yours, gedraai jou in my kerk. Ek sal my best probeer, Andries. Baie dankie, man, is so voorreg om hier te wees, is baie lekker om hier te wees. Ek weet nie of julle dit weet van julle self nie, maar julle is 'n legend, né? Ek wil die res van die wêreld weet van julle. Dan Pretoria, of liever, kom ek begin eens met Paulus, voor ek by Pretoria begin. Paulus sê so gereeld in Kolossense, in 1 Tessalonisense, sê hy vir die gemeente, wees aan julle dink, dan dank ek die Here. Ek dank die Here vir julle geloof, vir julle hoop en vir julle liefde. En die werk wat Alberton Lewensentrum doen, is wyd bekend, en julle is een van die kerke regtig waar, ek is nou weer terug in die enige kerk na al die jare, nie gedink dit gaan ooit gebeur nie, maar in elk geval, dit is so, en kerke soos julle is regtig die hoop vir die rest van die kerkwêreld in Suid-Afrika, so dit is regtig lekker om julle te kan sê, ek probeer nie stroperig of cheesy wees nie, maar dit is regtig baie lekker, en ek moet herken, ek het so bietjie gebrek die noor mense, dat ek hier kom preek volgend. Ek het hard probeer om christelik te wees, maar dit het nie altyd gewerk nie. In elk geval, hoe dit ook al sê, baie dankie vir die geleentheid. Is regtig baie lekker om hier te wees. Ek wil sommer dadelik wegtrek en vir jou hierdie volgende vraag vra. Daar is seker fundamentele vrae wat jy vir jouself moet vra. En een van die vrae is, sien jy jouself op die regte manier? Dis belangrik, want jy moet heeltyd deel met jouself. Jy loop saam met jouself die heeltyd. Jy moet gedurig vir jouself vra, sien ek myself op die regte manier? En dit is 'n vreeslike belangrike vraag, want wie wat in die wêreld waar ons vandag leef, is daar 'n babelse verwarring, ook onder gelowige mense, ook onder kerkmense, oor hoe hulle self behoort te verstaan. Daar's frases wat rondtrek reg oor die wêreld vandag, ontdek jouself, wees jouself, wees lief vir jouself, laat jouself geld, staan op vir jouself, en 'n klomp ander selwe, en hierdie goed het als een ding in gemeen is, dit kom glad in die Bybel voor nie. So hoe wil die Bybel hê, moet jy na jouself kyk. Nou, het is belangrik om jouself te ken. Het is wel belangrik om jouself te verstaan, maar het is belangriker om uit te figure, hoe wil die Here hê, moet ons oor onsself dink, want dit bepaal in 'n groot mate, hoe effektief jy in die wêreld is, hoe jy mense om jou hanteer, hoe jy jou vrou hanteer, hoe jy jou man hanteer. En ek wil begin, deur 'n stok ou fliek, ek is 'n flieker, by ons gemeente sê ek vir mense, as jy wil heilig wees, dan moet jy baie bid, moet baie Bybel lees, en baie fliek. Want iemand wat nie, en ek bedoel dit nie is regtig as 'n grap nie, ek is bly hulle lag, ek blyk wat snaaks, maar dit is nie regtig die bedoeling nie. Die vroeë kerk het verstaan hoe hulle met die evangelie kon engage in die kultuur van hulle tyd. En ons verstaan baie keer die evangelie beter deur die bril van mense buite die kerk. In elk geval, ek wil teruggaan na 'n fliek toe wat meeste van julle dink ek al gesien het, waarskynlik in 1981 het hy uitgekom, die Oscar gewen vir die beste fliek van die jaar. Wie weet wat dit is? Die een wat dit weet, stiek ek vir 'n ete na die wederkoms. Okay, dis Chariots of Fire. Wie het die fliek gesien? Kan ek gaan sien? As 'n klomp mooi heilige mense onder ons sien ek. Ek is baie bly. Ja, Chariots of Fire, en dit vertel die storie van twee karakters. Dit gaan oor die atletiese vermoëns en journey van twee karakters wat uiteindelik al twee deelgeneem het aan die 1924 Olimpiese Spele. Dis gegrond op 'n ware verhaal. Dis ware karakters hierdie. En die eerste karakter, ek gaan julle vanoggend aan die twee karakters bekendstel, en die van julle wat dit nie meer kan onthou nie, gaan ek julle net herinner daaraan. Die eerste karakter is Harold Abrahams. In die fliek word hy uitgebeeld, hy's 'n Jood. En hy is 'n baie komplekse karakter. Hy is nie gemaklik in sy eie skoene nie. En hy is 'n moeilike ou om mee saam te leef. Hy ontmoet 'n meisie in die loop van die storie, en jy kan sommer sien hierdie girl besef baie vroeg, hierdie ou gaan high maintenance wees, jy weet. Ek gaan baie mooi dink hoe ek met hom gaan saamleef, maar sy's baie oulik. Gelukkig is jy weet sy ouliker as hy, so dit het huwelik maak werk of die ding maak werk. En maar in elk geval komplekse karakter, in stryd met homself, klomp innerlike emosies wat konflik hier in die binnenkant en so aan. En prestasie was vir hierdie ou absoluut alles. Hy wou die 100 meter
vir mans wen in die Olympiese spele en hy het alles ingesit om dit te bereik. En deur die loop van die story kom jy achter, hierdie ou in sy gemoed draai hierdie gedagte rond, as hy nie wen nie, gaan het vir hom katastrofies wees, vir sy eie siel, vir hoe hy na homself gaan kyk. En op een stadium, op die dag van die groot Olympiese spele, net voor die wedloop, toe wys hulle hoe hy in die kleedkamer lê waar sy coach hom bietjie masseer en hom regmaak en hom opwarm vir die groot reesies wat nou gaan begin. En in sy eie kompleksiteit lê hy op hierdie tafel en hy praat sommer so hardop, meer met homself as enigiets anders en hy ontlaai al sy gevoelens en hoe hy die reesies sien wat nou gaan aanbreek en jy kan sien hy ontlaai al die spanning en hy sê onder andere, sê hy hierdie woorde vir homself, I've got 10 lonely seconds to justify my existence. 10 lonely seconds to justify my existence. Weet jy wat, baie mense leef so. Hulle sien hulle prestasie as die manier hoe hulle bestaan regverdig. Ek bedoel, hulle glo dit nie, hulle sal dit nie in sulke taal sê nie, en selfs baie gelowige mense, mense wat tot geloof kom in die Here, en hulle glo in Jesus, en hulle glo in die opstanding van Jesus, en hulle het die Here aangeneem, en hulle het hulle self bekeer en alles, maar hulle loop nog, soos wat Paulus sê in Romeine 12:2, hulle loop nog met minds, met gedagtes, wat deur die wêreld gevorm is, meer as deur die woord, en hulle kan goed bedoen, maar hulle prestasie, die sukses van die bediening wat hulle hardloop, die sukses in die besigheid wat jy mee besig is, dit alles sê vir jou, as ek nie suksesvol is nie, I've got that to justify my existence. En jou identiteit is gekoppel aan hoe goed jy perform. Nou kom ek sê vir jou eerlik, dan is jy geskroe. En ek bedoel het met die grootste opregtheid. Want ek ken myself, dat is daar wat ek nie vrot vaar nie. Maar wat doen ek in die daar wat ek het nie maak nie? Ek is bietjie van evangelist, so ek love it, ek is mal oor verlore mense, ek is mal oor om tyd te spandeer met verlore mense, en baie keer vraag vir mense, jy weet so, hoe sien jy jouself, jy weet, dink jy, gaan enig saam met die Here wees, nee, hulle is nie so seker nie, en so, maar hulle ding daarom hulle behoort, jy weet, ek sê, o, hoe weet jy dit, ek probeer my best, en sê ek, en al vraag wat ek vraag, so hoe gaan het? Want as jy die dag goed vaar, dan het jy redelike sekerheid by die dag, wanneer dit ding is so bietjie wobbel, en die liggie so bietjie flikker, dan is ons nie so seker nie. En ek weet as vanoggend van julle wat met hierdie gesindheid sit, 10 lonely seconds to justify my existence. Weet julle wat, baie kinders word so groot, met 'n pa ma wat vir hulle baie, baie lief is, en die ma en pa bedoel goed, maar hulle sit soveel druk op hierdie kinders, dat dit is hoe hulle voel. As jy vir pa en ma vraag, nee, ek gee glad nie om my kind presteer nie, vraag jy vir Pietie en vir Sanie, dan voel hulle, Jesus, ek moet my bestaan eintlik regverdig, want dis wild. Ok, dis die een karakter, ek kom net nou eers by die tweede karakter. Maar kom ons, ek wil, hier is die kerk so ver ek gehoor het, so kom ons lees bietjie Bybel. En ek wil voor ons die tekst lees, wil ek net vir julle vertel hoe twee teologe hierdie spesifieke tekst uitgekom het. Hulle het gekyk na sendelinge op die sendingveld. En weet jy wat, hulle het achtergekom, gids, daar's 'n groot persentasie sendelinge vaar nie goed op die sendingveld nie. Hulle kom uitgebrand terug huis toe, ontnugter, nie seker van hoe hulle moet vorentoe gaan nie. Ek persoonlik ken twee vriende, wat vir jare in die sendingveld was, wat nou hier in Suid-Afrika is. Hulle is moeg en ontnugter. En twee teoloë, Frank Lyk en Emil Broener, het gaan kyk na, hoekom is dit so? En hoe kan hulle mense in die sendingveld help, om te fokus, en om hulle self te genees, en om te herstel, en hulle besluit toe, wel, kom eens kyk, wat Jesus gedoen het. Hoe het hy dit gedoen? Ek wil dink bietjie daaraan, Jesus is die mees formidabele, suksesvolle leier, wat ooit geleef het, en ek bedoel, dis waar, hy het 2000 jaar terug geleef, en hier sit ons vandag, 'n hele auditorium vol mense, en ons aanbid hom, en ons gee aan hom die eer, en ons is besig om hom te volg, 2000 jaar later, so hoe het hy dit gedoen?
hy het nie een PA gehad nie, hy het nie sy katerese gehad nie, hy het nie cellfoon gehad nie, hy het nie internet gehad of wifi gehad nie. Hoe het hy dit gedoen? En dis toe hulle besluit, hulle gaan eenvoudig kyk na die eerste hoofstuk in die Markus evangelie. En daar ontdek hulle een klomp interessante goed, maar die meest fundamentele ding wat hulle daar ontdek het, is 'n tekst wat hulle al lang al geken het, maar eweskielik op 'n nuwe manier na gekyk het. Ek lees vir ons hierdie gedeelte saam, Markus 1, vers 9 tot 11. Daar staan, Jesus het in daardie selfde tyd van Nazareth in Galilea gekom. En hy is deur Johannes in die Jordaan gedoop. Net toe hy deur die water kom, uit die water kom, het hy die hemel sien oopskeer en die gees soos 'n duif na hom toe sien neerdaal. Daar was ook 'n stem uit die hemel. Jy is my geliefde seun. Oor jou verheug ek my. Net hierdie woorde het by Frank Lyk en by Emil Broener vasgesteek. Jy is my geliefde seun. Oor jou verheug ek my. Nou, dit is belangrik om te verstaan dat op hierdie punt in Jesus se bediening, hy het eintlik nog nie met sy bediening begin nie. Hierdie was sy coronation, sy inwyding. Hy het nog op hierdie punt geen mens genees nie. Hy het nog vir niemand gepreek nie. Hy het nog niemand bemoedig nie. Hy het nog nie 'n Romein genade bewys nie. Hy het nog niks gedoen op hierdie stadium nie. So die Vader geef hom hierdie woorde onvoorwaardelik. Hy sê nie, jy sal as jy oulik is, jy weet, my geliefde wees en ek sal bly wees oor jou nie. Hy sê, jy is my geliefde. Dit is 'n stelsin, 'n indikatief. Jy is my geliefde, oor jou verheug ek my. Dis as my Vader vir hom sê, weet wat, ongeag wat jy doen, ongeag wat jy gebeur, ek het jou lief, en as ek in jou dink, dan smile ek. As ek in jou dink, maak jy my bly. Ek wonder hoe nodig party van ons het om vanoggend hierdie woorde te hoor van die Here af. Jy is my geliefde. Ja, maar Here, ek doen so baie sonde, ek weet. Jy is my geliefde. Ja, maar Here, Heng, ek het nog nie hierdie projek afgehandel nie. Ek is nog besig. Ek hoop ek is suksesvol. Ek weet. Jy is my geliefde. En ons weet dat in Jesus word hierdie woorde wat die Vader op Jesus uitgestort het, word myne en joune. Romeine 8 sê Paulus, sy gees getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. En omdat ons kinders is, is ons ook erfgenaam, is ons erf alles saam met Jesus. Hy is ons oudste broer. En in Jesus is hierdie woorde van die Vader wat hy oor sy seun uitspreek, is ook my en jou woorde. Jy is my geliefde. Wie hoe voel ek oor jou, as ek aan jou dink, en smile ek. As ek oor jou dink, dan is ek bly. Jy maak my bly. Omdat jy iets doen? Nee. Net omdat jy asemhaal. Net omdat jy gebore is. Net omdat jy hier is. Maak jy my bly. Nou, Lyk en Broeler het 'n bietjie van so 'n skematiese samenstellingkie gemaak van wat eintlik as hulle die res van Jesus se bediening na kyk, gegrond op hierdie teks in Markus 1, 9 tot 11, het hulle bietjie gaan kyk na wat precies technisch is hier besig om te gebeur, en hulle het 'n ding saamgestel gegrond op Jesus se bediening, wat hulle noem the cycle of grace. The cycle of grace. Nou, the cycle of grace lyk so. Dit beteken dat as jy kyk na die skyfie heel links, is acceptance. Die heel eerste ding wat Jesus by die Vader beleef het, is voordat hy sy bediening begin het, voordat daar enige iets gebeur het, voordat hy enige iemand genees het, voordat hy in die kruis gehang het, voordat hy die dood opgewek is, hy is aanvaar deur die Vader. Dit is die fondasie vir sy prestasie. Dit is die fondasie vir sy harde werk. Julle moet nie verkeerd verstaan nie. Die Here wil hê ons moet hard werk. Hy het ons geskep om hard te werk. Hy het ons geskep om te perform. Trouwens, daar's twee dinge, leer sielkunde vir ons, wat ons vervulling gee. Verhoudings en achievement. Ons is geskep om te achieve, skuis vir die Engels. Ons is geskep om baie te bereik, om te presteer. En beide hierdie karakters, Harold Abrahams en die ander persoon wat ek net nou gaan praat, het al twee hoog presteer, maar al twee met radikaal verskillende
motieven. So heel eerst het Jesus acceptance beleef. Maar dan, omdat hij gevoel het, hy is onvoorwaardelijk aanvaard die Vader, het daar een tweede ding ingeskop in de cycle of grace, en het is sustenance. Sustenance betekent omdat Jesus geweet het, hy is onvoorwaardelijk aanvaard die Vader, dat kan jy net vir ons weer aan skyfie opgooi, dat die mense nog niet zien, oor daar sê nou achter my. So sustenance betekent dat omdat Jesus geweet het, hy word onvoorwaardelijk aanvaard, kon hy engage in activiteite wat hom nie gedurig bezig hou nie, maar wat ook sy batterij herlaai. Hy het soveel keer om self onttrek van die skare en gaan een kant sit. Maak jy saakie, Lukas 5 en 6, sê vir ons, die werk was nog nie klaar nie, die skare het nog touw gestaan met hulle behoeftes, met hulle eise, met hulle advies wat hulle graag wil hê, met hulle genesings wat hulle wil hê, met hulle, met wat ook al, om net in die oog gekyk te word, Jesus, die touw mense het nog gestaan, maar Jesus het hulle gelos, want hy was nie een crowd pleaser nie, hoekom? Want hy het reeds die Here geplees. Hy is reeds aanvaard deur die Here, en daarom kon hy die crowds los, en sê, nou gaan ek een bietjie een kant toe, Markus 6, vers 30 tot 32, en staan daar, daar het so baie mense gekom, dat Jesus en sy disciples nie eers tyd gehad het om te eet nie. Toe sê Jesus vir hulle, kom een kant na stilplek toe, kom ons gaan rus. Dis deel van my en jou discipelskap, om agter die Here aan te stap, na een rusplek toe. Sustenance, sustain jouself, maintain jouself. Omdat jy onvoorwaardelijk aanvaard word, kan jy hierdie dinge doen. Ek wil dink daar net nadat Jesus gedoop is, waarin gaan jy? In die woestijn en vir 40 dae. Henk, ek sou dit nie gedoen het nie. As ek weet, ek het net 2,5 jaar, 3 jaar om dinge te doen, en dan moet ek sterf, en daai tyd moet ek die wereld verander. As die tyd vir 40 dae woestijn toe nie, ek moet begin werk. Maar Jesus kon homself sustain. Hy kon sy innerlijke wereld kon hy na omsien. Trouwens, as 'n frase, nou dat ek daaraan dink, as 'n frase in Chariots of Fire, heel in die einde, wanneer hy laaste wedloop gehardloop word, en vra hy atleet, so vir homself in sy gedachte wereld, where does the power come from to see the race to its end? It comes from within. En daarby het hy nie bedoel, jy weet, dat dit kom van hom af nie. Hy het net bedoel dat die Here doen sy belangrikste werk in my binneste. Dis waar ek moet reg wees, dis hier waar my kop moet werk, my emoties moet werk, en waar dinge aan mekaar moet kom, en waar ek die regte uitkyk op die lewe moet hê. Dis van hier binnen af, wat die Here deur die krag en die liefde van sy gees myself drijf tot prestasie. En omdat Jesus geweet het, sy krag kom van binnen af, het hy homself sustain. Gegrond op die feit dat die Vader hom reeds aanvaar het. Maar as die derde ding, significance, as jy na die skema kyk, heel rechts, significance, dit het vir Jesus een gevoel gegee van, sy lewe tel, dit maak sin, hy is okay, hy is geliefd, en dit het gelei, heel onder, tot prestasie, tot achievement. Ons is geskep om vrug te dra. Trouwens, Jesus sê in Johannes 15, het is my Vader se wil dat jylle baie vrug moet dra. Het is die Here se wil dat ons met hard werk. Maar baie van ons, selfs al sê ons ken Jesus, baie van ons is nie ingeslaat in die cycle of grace nie. Ons is ingeslaat in die cycle of performance. Hoe werk die cycle of performance? Hy werk aan die kant om. Jy moet eers achieve. Jy moet eers presteer, dan voel jy significant, en dan voel jy aanvaar. En dis moeilik, want in ons wereld, ons leef in een wereld met performance enhancement appraisals. Wie van julle ken, weet waarvan ek praat, en gesien? Ja, klom van ons, trouwens in die maatskappij waar ek werk, het ek dit ingebring. Dis belangrik. Ons moet mense verantwoordelik hou vir wat hulle moet doen. Maar as dit die enigste uitkyk is wat ons hee op die lewe en jy verstaan het nie vanuit Godse
onvoorwaardelijke aanvaarding vir jou nie, sal dit jou doodmaak. 10 lonely seconds to justify my existence. 1 year to justify my existence. 1 project to justify my existence. 1 meeting to justify my existence. 1 hour to justify my existence. En die Here sê vir sy seun, jy hoef nie jou eie bestaan te regverdig nie, ek het gekies dat jy hier is. En ek is lief vir jou. Ek gee om vir jou. Met ander woorde, wat doen hy met sy seun? Hy herinner sy seun heel eerste aan wie hy is. Wat lyk vir my, as ons mekaar net so 'n bietjie herinner aan wie ons is, hoef ons mekaar nie gedurig te herinner aan wat ons moet doen nie. Hoe motiveer Paulus mense? Gaan lees maar 'n bietjie op hulle eie. Gaan lees die Romeine brief. Romeine 1 tot 11 die teoloog praat van Paulus se indicatief imperatief beginsel. Wat is dit? Indicatief beteken, dit is 'n stelsin, jy sê ding soos wat dit is, imperatief is 'n bevel. Ne? So in Romeine 1 tot 11 is al grotendeels net indicatieve oor wie die mense is. Hy sê vir hulle, in hoofstuk 4 van Romeine, jy weet, julle is deur geloof gered, 5 sê, julle is in die nuwe Christus, of liever in die nuwe Adam, net soos wat die ou Adam sonde gebring het, die nuwe Adam lewe gebring, en dan in hoofstuk 6, dan sê hy, julle is, nie sal nie, julle is dood vir die sonde. Wat bedoel hy? Hy bedoel, dis ons posisie voor die Here, beteken nie ons alledaagse lewe, maak het ons nie meer sondig nie, hy bedoel het, julle het 'n posisie voor die Here, as die Here na julle kyk, dan sien hy nie julle sonde nie. Hy sien sy eie seun in die kruis hang. En dan net so van vers 12 tot 19 is daar so 2-3 imperatiewe. Dis al imperatiewe in Romeine 1 tot 12. Die eerste groot imperatief, wat dan natuurlik Romeine 8, daar's dus nou vir ons wat in Christus is geen veroordeling meer nie. Ons voldoen aan die eise van die wet. Ons het die Gees ontvang wat in ons leef. Deur hom is ons meer oorwinnaars, meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefhet. En daarvoor is ek oortuig, sê Paulus, dat geen dood of lewe of bose magte of toekomstige of teenwoordige dinge kan ons skei van die liefde van God wat daar in Christus is nie. Boom, daar eindig hy en dan gaan hy deur die hoofstuk 9 tot 11 en dan begin hoofstuk 12, eerste groot imperatief. Nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van hierdie groot ontferming van God. Gee julleself aan God. So wat doen Paulus vir 11 hoofstukke lank? Hy sê vir die Romeine wie hulle is. Want dan hoef jy nie so baie klem te lê op wat om te doen nie. Efesiërs brief, selfe story. Efesiërs 1 tot 3, praat hy net oor wie hulle is. Hy sê, ons is in Christus, 1 vers 3, ons is in Christus geseën, met al die seëninge van die Gees, wat daar in die hemel is. Met ander woorde, wanneer is ons in Christus, wanneer ons tot geloof gekom het, tot bekering gekom het, ons sonde bely het, dan is ons in Christus. As jy met al die seëninge geseën. En dan gaan Paulus aan vir 11 verse lang oor wat ons als ontvang het, dat die Here hierdie genade vrylik in ons geskenk het, vanuit sy oorvloed, vanuit sy goeddenke, vanuit sy welwee oor ons. En dan sê hy in vers 18, ek wens dat julle saam met al die gelowiges kan begryp hoe groot die krag is wat in jou werk en hoe ryk die erfenis is wat jy het in Christus. Einde van hoofstuk 3 dan sê hy, ek wens jy kan met al die gelowiges begryp hoe hoog en diep en ver en wyd die liefde van die Here strek. Hy sê nie vir hulle wat hulle moet doen nie. In hoofstuk 1 tot 3 van Efesiërs, geen opdrag nie. Geen imperatief nie. En dan hoofstuk 4, boom, eerste keer. Nou, lê die ou lewe af. Leef die nuwe lewe. Word wat jy reeds in die Here is. Word in jou alledaagse lewenspraktyk wat jy reeds hier in jou posisie in die Here is. Cycle of grace, acceptance, onvoorwaardelik, geef my gevoel van significance, betekenis, my lewe tel, my lewe is belangrik, God het my lief, dan gee dit vir jou gevoel van, acceptance, sustenance, significance, achievement. Maar dan kom ons by die tweede karakter, in Chariots of Fire, en dis Eric Liddell. Eric Liddell is reg deur die fliek, is hy 'n gelowige, hy volg Jesus Christus, en
Hij was ook na die Olympische Spelen was hy een sendeling geweest in die Ooste. Trouwens, hij is kort daarna, hy het net voor een paar jaar oorleef. Hij is oorlede een paar jaar na die Olympische Spelen in een concentratiekamp voor zijn geloof. En recht door die fliek kan je zien, hij is net zo vinnig soos Harold Abrahams. Dat trouwens een bietjie vinniger. Trouwens, deel van Harold Abrahams' depressie was dat op een stadion vir Lidl sien hardklop het en hy het vir sy meisie gesê, I'm not gonna win. He's faster than me. Gelukkig werk het so uit dat Eric Lidl hardklop toe ander reesies as Harold Abrahams. Maar recht hier die fliek is het duidelik dat Abrahams sy geloof by die Here is. En hy hardklop met baie andere motieven. Hy het 'n deurlopende blydskap. Daar is 'n rustigheid by hom. Wen is nie vir hom alles nie. Maar hy is goed en hy wil graag die beste wees. En op een stadium praat hy met sy sissie, Becky. En hy sê vir haar die volgende, hy sê, Becky, I believe that God made me for a purpose. He also made me fast. And when I run, I feel his pleasure. Is dit nie anders nie? When I run, I feel his pleasure. En daarby het hy nie bedoel, jy weet, ek voel Here se plezier net wanneer ek hardloop en wen nie. Hy het nie gesê, when I win, I feel his pleasure nie. When I run, I feel his pleasure. Abrahams het gesê, as ek nie wen nie, dan regverdig ek nie my eie bestaan nie. Eric Liddell het gewen, gouden medaille. Maar die bron van sy wedloop, die bron van sy prestatie, was sy liefdevolle verhouding met Jesus Christus. When I run, I feel his pleasure. Kan jy dit sê? Wanneer jy hard werk. When I work, I feel his pleasure. When I do the books, I feel his pleasure. When I play, I feel his pleasure. When I bake or make food or cook, I feel his pleasure. When I raise children, I feel his pleasure. Hierdie identiteit wat die Here vir jou gee, verander alles. Dit verander jou ganse uitkyk. Dit het geweldige implikaties weer eens vir ouerskap. Hoe maak jy jou kinders groot? Ek het nou, dat is een ding wat ek by Amerikaanse ou geleer het, en ek het my kinders ook so groot gemaakt, van jongs af. Kyk, ek het twee baie oulike kinders. Jy weet, die een stouter is die ander ene. Goeie predikantskinders. Hulle is natuurlijk so stout wat hulle moet speel met die gemeentekinders. Maar in elk geval, dit is een ander story. En ek onthou vir Ruben, my oudste, het is my vooral belangrijk, dat wanneer ek hom baie keer moet disciplineer, of wanneer hy stout was, dat ek daar gesigie van hom tussen my hande hou, en vir hom sê, papa is nou bietjie vies vir jou, maar papa wil vir jou ander ding sê, as al die seentjies in die hele wereld in 'n lang ry staan, al die seentjies, in 'n lang ry staan, so lang dat het om die wereld gaan een paar keer, en ek kry die geleentheid om weer een seentjie vir myself te kies, dan sal ek verby al die seentjies stap, tot ek weer by jou kom, en ek sal jou weer kies as my seentjie. Jessica, as papa geleentheid kry om weer 'n dogtertjie te kies, sal ek verby al die dogtertjies stap, tot ek weer by jou kom, en ek sal jou kies. En so het paar jaar gelede, 2014, toe my seun omtrent so 19 was, toe gaan ons as gesin op vakantie Kaap toe, en ek en my seun is altyd die twee in die gesin wat ek en hy is aandwolwe. Marie en Jessica is, hulle is oggendmense, jy weet, so ons haat hulle in die oggend. Jy weet, ek glo nie eers heeltemal ordentlik in die oggend nie, jy weet, as jy my voor 10 kry, mag jy dalk enig iets teekom. Maar na 10 raak ek al hoe meer gelowig. Maar ek en my seun, as ons op vakantie is, dan as die twee slaap, Marie en Jessica, dan voeter ek en hy uit buitekant toe. Dan gaan drink ons, jy weet, hot chocolate by McDonald's wat 24/7 oop is, of ons gaan stap langs die pad, of jy weet, langs die strand, of ons gaan fliek natuurlik,
jy weet, 10 uur die aand, die laat show, en die aand gaan fliek ons toe by Canal Walk, en die aand ry ons terug, elkeen so met ons eie gedagtes. En jy weet, ek het, maar moet jy verstaan, ek het recht die tyd, hierdie frase vir my kinders gesê, as ek 'n seentjie kon oorkies, as ek jou weer kies, tot hulle in die tienerjare, wat hulle kastig nie daarvan hou as jy dit sê nie. Het, selfs het, maar my laatie was 16, seun, jy weet, as al die kinders, aan die seentjies lang ry, ja, pa, ek weet, is het, moet ek het ophou sê? Nee, hoef nie. En ons ry in hierdie kar, op pad terug die aan, en uit die bloute uit, breek uit die stilte, en sê, pa, wie wat? Ek sê, nee. Hy sê, as al die pa's in die hele wêreld in 'n lang ry staan, dan sal ek jou weer kies, is my pa. Dit is my moment, dit is my groot oomblik gewees. Want uiteindelik word sulke liefde hopelik beantwoord. Daar is nie guarantees nie, kinders maak hulle eie keuses, ek weet. Jy kan nie altyd beskuldig nie. En somtyds loop ouers met te veel skuldgevoelens, net soos kinders ook maar. Maar voor ons afsluit vanmôre, net sommer 'n paar dingetjies, 'n paar praktiese punte. Eerste enetjie, spandeer dinktyd aan die woorde. Jy is my geliefde, oor jou verheug ek my. Weet wat, as jy kyk na jou sustenance, omdat God jou lief het, partykeer moet jy net sit by die huis. Net sommer sit. Wat doen jy? Nee, ek sit. Maar wat doen jy terwyl jy sit? Berei jy voor? Nee, ek sit. Wat dink jy? Nou, liefie Here vir my is. Moet jy gaan werk nie. Daar skool goed om te was. Nee. Ek sit nou. Sien, mense wie se identiteit in die Here is. Jy sien in jou skoonmaak kom kuier. En jy weet, sy moun altyd oor die huis, wat so, sy maak altyd die snotty opmerkings oor die huis wat nie reg is nie. En, weet wat moet jy doen? Jy laat spesiaal die eetkamertafel een bietjie stof op vergader. En as jou skoon maar iets daar oor sê, dan vat jy haar vinger en jy skryf in die stof die woord vreugde. En jy geef haar klap soen en jy loop weg. Sê, ma, jy is welkom om het skoon te vee, sê jy wel. Ek gaan het oor 2 weke doen. Nee, jy verstaan, ek sit hier in luigheid, nie. Moet net nie dat ander mense bepaal wat jy van jouself dink nie. Hou op om die identiteit te vind en besig wees. Hoe gaan het met jou? Nee, ek is besig. Man, ek weet jy is besig. My papegaai is ook besig. Jy weet dan wat, so loop in 'n hok vir hom. Dan sy hier, dan sy daar, dan kou hy die stok, dan sy daar. Almal is besig. Dis nie die punt en die vraag is, is jy besig met die regte goed? Doen soms niks, terwille van niks doen. Moet nie jou momentele vreugde vind in die hoeveelheid likes op Facebook nie. Of Instagram, of wat ook al nie. Hou op om jouself te vergelyk. Want jy is die Here se geliefde. En jy maak hom bly. En ek weet, daar is volgend van julle wat desperaat is om hierdie woorde te hoor. Jy is my geliefde. Omdat jy cute is, Jy is dalk nie eers so cute nie. Maar jy maak my bly. Ek was nie die beste voorbeeld op skool gewees altyd nie. Ek het in my daad is nog standards gehad natuurlik. Jy weet, ek was 'n baie late bloomer. Ek het, jy weet, ook in graad 1 kom, toe sit hulle my aanvanklik in die A-klas. Nie lang gehou nie, toe sit ek in 'n ander klas. En ek kyk daai dag toe ons A, B en C klasse gehad en daai dag was nog regtig die ouens in die A klas is die slim kouetjies. Hulle werk hard. C klas, jy het nie 'n kans in lewe nie. En jy weet later het hulle dit bietjie probeer versag. Jy weet die A klas was die hasie klas, jy weet. En dan het die olifant klas gehad. En die olifant klas is moet jy net weet. Dit was ek. En toe ek in standaard 7 kom, graad 9, toe sê my ouers my, Rudolfie, jy moet swat, boetie, of jy gaan pluk op 'n stadium.
Ja, ja. Toen vind ik uit, mijn ouders het een profetische gave gehad. En ik druip toe graad 9. Staat het 7. En ik onthou toe, ek onthou baie goed, ons het daai dae nog, het ons nog snailmail gehad, het nog nie e-mail gehad, waar jy rapport kon stuur, so ons gaan op vakantie by Maguba's Kloof, en ek onthou, ek by die heel tyd my naals, is ek deur, is ek nie, is ek deur, is ek nie. En ek kom by die huis, en ek, weet, die kar het nog nie eens gestop, nie, ek is uit by die deur, en ek is in by die voordeur, en ek hol na die TV toe, waar die pos lê, en ek maak het oop, en ek onthou nog die woorde, ek onthou nog die handskrif waarin het gestaan, het duidelik druip, en moet staan het 7 herhaal. En kyk, maar jy moet iets verstaan van my pa, hy het ons gevoeter left, right and center, jy weet, as ons droog gemaak het op school. In elk geval, ek staan by die TV so half en wonder, wat doen ek nou met hierdie ou papierkie? En my pa kom in, en sê, seun, hoe lyk het? Ek sê, ek druip. En ek sal sy reaksie nooit vergeet nie. Daai oomblik het regtig my lewe verander. Hy het nie 'n woord gesê nie. Hy het net na my toe gekom en sy arm om my gesit so, my squeeze gegee en weggeloop. En ek het nooit weer daarna 'n woord gehoor uit sy mond oor, ja, onthou jy ons het jou gesê, of hoekom het jy toe nie geswat nie, of hy weet, op daai oomblik het niemand anders nodig gehad om vir my te vertel dat ek nou droog gemaak het nie. En sien, op daai oomblik was vir my pa belangriker dat ek weet dat ek sy kind is, as wat ek sleg voel oor my gebrek aan prestasie. Misschien het jy net vanoggend nodig dat iemand jou 'n squeeze gee. Dat jy net hug. Sê, jy is die Here se geliefde. Besef jy dit, jy maak hom bly. Jy maak ons bly. So ek weet nie waar jy vanoggend is nie. Jy ingestap het met 'n huppel in jou stap. En of jy ingestap het met 'n donker wolk en vir die Here gesê het, Here, doen net iets, want ek weet wragtig nie meer nie. Dan wil ek volgend vir jou sê, die Here steek sy hand na jou uit. En hy wil jou net herinner, dat jy vir hom ondenkbaar kosbaar is. En hy skenk jou sy identiteit wat hy vir jou aan die kruis verdien het. Skenk hy vir jou verniet. Hy maak jou 'n geliefde as jy in geloof na hom toe kom. So met hierdie paar gedagtes, kom ons praat met hom, want hy's hier. En hy stel belang in my en jou en wat hier gebeur. Lewende Here, Here, ons voel klein voor hierdie woorde van U. Jy is my geliefde. Oor jou verheug ek my. Here, vergewe my, vergewe ons, dat ons het baie keer nie glo nie. Here, miskien is hier vanoggend iemand wat vir die eerste keer hier is, dalk 'n besoeker, ag, of iemand wat sommer net onseker is van waar hy of sy staan met U. Terwyl ons met ons oë toe sit, julle, hou almal julle oë toe asseblief. As daar vanoggend van julle is wat sommer net na die Here toe wil kom en sê, Here, ek aanvaar vanmôre hierdie Christus verdiende identiteit, aanvaar ek vir myself. Al is dit opnuut vir nog 'n keer, steek net vinnig jou hand op en dan sak om weer, net daar waar jy sit. As hy. Die Here sien al die hande, hy sien die harte. Lewende Here, hy sien die hande en hy sien die harte. Dankie dat hy ons vry maak. Dankie dat hy ons lief het. Dankie dat u goed is. Ons celebrate daai goedheid van u vanmôre. Want ons weet daar sonder kan ons nie. Dankie dat ons nie hoef te probeer om ons bestaan te regverdig nie. Dankie dat u ons daai regverdiging gee, skenk.
dat u hier ons hier geplaas het met het doel. En die eerste doel is niet om iets te doen nie, dis om een verhouding met u te mag staan, om deur u liefgehad te worden. Ons is vanochtend dankbare ontvangers, Here, van die liefde. Van die van ons wat u al lang ken, Here, maak ons heel, maak ons gezond, bring vernieuwing, bring nieuwe leven, laat u levende water boer ons spoel, wanneer ons dink aan die radicaliteit en die omvangrijkheid van die liefde wat u vir ons het. Ons sê vanoggend dankie in die naam van Jesus en allemaal antwoord saam met mij. Amen.